Goeiedag almal, dit is Theo. Jy weet net voordat Jesus sy bediening hier op aarde begin het, en in die proses van die roeping van sy eerste disippels, maak hy 'n baie belangrike verklaring in Markus 1 vers 15. Die tyd is vervul en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Jesus, die lang verwagte koning van Israel, hy het gekom. Die volk moet kennis neem. Al die profesieë is uiteindelik vervul in hom en het was tyd vir die volk om hulle te bekeer, om hom aan te neem. Die woord koninkryk is in Grieks die woord basileia wat dui op spesifieke gebiede wat afgebaken is onder die gesag, die heerskappy en invloed van 'n koning. Ons moet dit altyd onthou, spesifieke gebiede afgebaken onder die gesag, heerskappy en invloed van die koning, die Here self. Deur die eeue heen het Israel 'n koning wat sou kom verwag, die een wat gesag en beheer moes uitoefen. En ons lees in die woord daar toe Johannes die Doper in die tronk was, stuur hy twee van sy disippels na Jesus met hierdie vraag, Lukas 7 vers 19, is u die een wat sou kom, of moet ons 'n ander een verwag? Hoor net wat sê Jesus in antwoord op hierdie vraag in vers 22. Jesus antwoord en sê vir hulle, gaan vertel aan Johannes wat julle sien en hoor. Hy praat hier van die koninkryk van God wat naby julle gekom het. Maar ons kan deel wees daarvan. Hy sê, wat julle sien en hoor, blindes sien weer, krepeles loop, melaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek, aan armes word die evangelie verkondig, en salig is elkeen wat aan my nie aanstoot neem nie. Kan jy sien, hierdie spesifieke gebiede wat die koninkryk vir ons uitbeeld waaroor die Here gesag moet hê, waaroor hy sy invloed moet uitoefen vir ons. En om deel te word van hierdie koninkryk moet die volgende gebeur. Markus 1 vers 15. Die tyd is vervul en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. Nou hierdie woordjie bekeer is die Griekse woordjie metanoeo, wat beteken om jou denke en persepsies te verander. En die enigste manier hoe dit kan verander is, bekeer julle en glo die evangelie. En dan moet ons kyk die woordjie glo, wat beteken die woordjie glo? Pisteio in Griek, wat dui op 'n geloof, wat 'n aggressiewe, 'n doelgerigte grype en aanvaarding van iets is, om iets as die volle waarheid te aanvaar. En daardie volle waarheid is dit waarvoor die koninkryk staan, dit waaroor dit beheer uitoefen. En dan kom die Here Jesus en hy sê in Lukas 17 vers 21, en hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie, want die koninkryk van God is binne in julle. Dus, die spesifieke gebied wat afgebaken is onder die gesag en die heerskappy en invloed van die Here as ons koning, is ons vaste geloof wat meebring dat ons hele wese 'n aggressiewe, doelgerige gryp en aanvaarding is dat die evangelie van verlossing, van redding, van genesing, van voorsiening, van beskerming en van sy teenwoordigheid in Christus Jesus ja en amen is. Lukas 17 vers 21, ek wil hierdie gebed maak vir elkeen van ons. Here, dankie dat ons kan aanvaar en het aanneem dat die koninkryk van u, o Here, is binne in ons. Ons wil aggressief dit vasgryp, ons wil het glo en ons wil daarin lewe. Dankie daarvoor in Jesus naam, amen.